Kijk dan al. Goeiedag, dokter Daya Wonderboom en welkom bij ons familienuest. Eerst gaan ons gaan kijken wat gaan aan bij Kids en Fusion. Die kinders fokus hierdie week op hoop en hulle moet besef dat hulle hoop in Jesus lê. So as jy 'n verwagting het of jy is op 'n slegte plek, moet jy besef dat jou hoop is altyd met jou. So as jy 'n kind is en jy sit tans in hierdie saal, raai ek jou aan om by jou klasie uit te kom so gou as moontlik. En ouers, ek daag jou uit. Vra jou kind, waar lê hulle hoop? Dis crazy om te dink dat dit wat ons sê in hierdie lewe echo into eternity. En hierdie week by Fusion praat ons oor ewigheidswaardes. So as jy 'n tiener is en jy sit tans hier so in die auditorium, kom join ons daar bo in die lapa. Dis regtig 'n diens spesifiek net vir tieners. Fusion Tribes het ons elke donderdag van 6 tot 7:30 daar bo in die lapa. Dis 'n tyd wat jy as 'n tiener kan kom en tyd saam met vriende kan geniet, tyd in die woord te kan spandeer en regtig het community te kan kom celebrate. Sien jou daar so elke donderdag. Van 6 tot 7:30. Hier gaan regtig baie aan oor hierdie vakansietydperk. Kyk gou hierna. Doxadeo Marathon and Cycling Club presents the Tshwane Campus Challenge for runners, cyclists and walking enthusiasts. Come and enjoy the exhilarating experience of a mass start and a race for position. Gold, silver and bronze medals to all winners in the men, women and junior category for cycling and running disciplines respectively. Our new Doxadeo brand will be showcased through specially designed medals for all participants. Registration is now open at your campus. See you at the Red Barn in Centurion on Saturday 13th of November. Is jy gereed om die volgende stap te vat in jou geestelike journey? Want ek het baie goeie nuus vir jou. Die 28ste November is die ideale dag. Ons het 'n doopgeleentheid wat die offer die oggend en die aand en dan het ons ook 'n gesinstoewyding. So as jy belangstel, maak seker jy kom by die infotoonbank uit of kontak vir Derek of Adam. Alle dames, jong en oud, bring jou sissie, jou ma, jou dogter, jou niggie, want ons volgende Cherish event is die 26ste November. Kom bietjie uit jou lockdown mode en kom celebrate life met amazing sterk vrouens. Die tema vir die aand is vuil wasgoed. So as jy kan, bring asseblief 'n koekie seep of waspoeier saam. Hierdie produkte gaan aan minder bevoorregte skoolkinders. As jy belangstel, die aand begin 6:30 en dit kos R40 per persoon. Jy kan dit nie misloop nie. So gee jou nommer by die info toonbank. Stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Christ is the Lord. Let nota, van die 4de Desember gaan ons Jesus se geboorte celebrate onder die sterre saam familie en vriende.
Doxa Dayo het hande gevat saam met klomp skole en kerke en ons gaan 'n kerels by candlelight hou by Laerskool Wonderboom. Jy kan dit nie mis nie. Sjoe, dit was nou 'n mondvol, maar dit was die familienuus. Geniet die diens. Sjoe, dit was 'n mondvol. My naam is Carlos, as jy dit nie weet nie, en ek gaan die volgende 30 minute met jou gesels. Of dalk 'n bietjie langer. Maar ek gaan probeer. Ons eindig vandag met die reeks leierskap. Onthou, ek gaan nou meer oor dit sê. Ons begin volgende week met 'n reeks met die naam van Die Geseënde Lewe. En die reeks gaan in deur November tot en met einde Desember. Die geseënde lewe, vir die Engels is it the blessed life, dat die Here ons geseën het. Aha. En jy is die geseënde van die Here. Nee. Kom aan kerk. Ons is die geseëndes van die Here, so ons sien uit na daai reeks. Ek dink dit gaan 'n regtig incredible reeks wees. En laat ons einde November en Desember sal dit vasmaak vir 2022 dat ons as geseëndes binne in daai jaar in sal beweeg. So, soos ons gesê het, is vandag die laaste deel van ons reeks rondom leierskap en as jy saam met ons die pad gestap het oor die 3 weke sover, so jy agtergekom het, dat hier nie een persoon hier sit wat nie 'n leier is nie. Dis wat ons gesê het. Elkeen van ons is ons eie kaptein. Dit is hoe dit werk. Jy is 'n leier eerstens van jouself, van jou denke, dit wat jy glo, dit wat jy vasmaak, positief en negatief, jy is die leier daarvan. Niemand anders kan vir jou besluit wat die bo aangaan nie. Jy is die enigste een wat dit sanction. Al sit jy by die beste berader, by die beste sielkundige, by die beste van die beste, hulle gaan met jou praat van buite af, binne hoor jy 'n stem, wat jy gaan besluit, dis wat ek gaan doen. Jy neem my besluit. Dit was nog altyd so, God het ons gemaak dat ons daai besluit kan neem. Niemand kan jou besluit wegvat nie, jy is die een wat besluit oor jou lewe. So ons het daaroor so 'n bietjie gesels, ons het ook gesê, jy is 'n leier as gevolg van Matteus 5 vers 14. Die Bybel sê, jy is die sout van die aarde en jy is die lig van hierdie wêreld. En as jy 'n ligdraer is, beteken dit dat jy voorloop en iemand, jy gee lig aan iemand. Jy is 'n leier van daai lig. Wat ook al jy doen met jou lewe, is en kom van daai lig af. Dit maak jou dat jy 'n leier is. En ek dink is belangrik om dit net te besef. Jy kan nie terugstaan en sê ek is nie 'n leier nie. Jy kan nie terugstaan en sê ek is nie iemand wat eintlik leiding neem nie. Jy doen. Al is dit net oor jouself, oor jou gedagtes, jy is 'n leier van dit en dit begin altyd daar. Goed, so vandag kuier ons 'n klein bietjie oor die ewigheidswaarde konsep. Ewigheidswaarde, wat 'n amazing groot woord is. Maar as ek vir jou vra, wat hoor jy as jy hoor ewigheidswaarde? Nou, ewigheid weet jy, as jy na die Grieks en die Hebreeus gaan kyk van ewigheid, ek het dit gedoen, beteken dit letterlik ewigheid. Diep. As jy net gedink het, ek is oppervlakkig ou wat net in Engels en Afrikaans goed kan lees. Ek kan Grieks lees, nie Hebreeus nie. Ewigheid beteken ewigheid. Beteken, daar's nie einde nie. Dit gaan net aan en aan en aan. In Openbaring sal jy gesien, die Bybel praat van 4 engele. En hierdie 4 engele, elke liewe dag uit die verskillende rigtings uit noord, oos, suid en wes, dan kom hulle en elke liewe dag skree hulle, sing hulle oor God, oor Christus, hy is heilig. En dan praat die Bybel van dit ego in die ewigheid in. Hy is heilig. As ek sê hy is heilig, dan ego dit in die ewigheid in. En hierdie 4 engele is heeltyd besig uit die verskillende windrigtings uit, is hulle heeltyd besig om God se naam te verheerlik. Hy is heilig en het ego in ewigheid in. Ewigheidswaarde sê, dit het nie 'n einde nie, dit stop nie. Jy sien, ons word groot op aarde met 'n aardse konsep en die koninkryk van God leer ons dat dit gaan nooit ophou nie. Dat die aarde is 'n klein tent woninkie wat ergens ophou vir ons almal.
En die aarde het een tydperk aan om 0 tot 70, as jy mooi was met my en jou ma en jou pa, dalk bietjie ouer. Maar die aarde maak jou vast en hy bind jou soms om te dink, dis al wat jy is. Dis al waaroor hierdie lewe gaan, dis al waaroor my lewe gaan, is dit wat op aarde is, en dis nie die waarheid nie. As jy leef vir dit wat slegs hier op aarde aan die gang is, maak jy een wesenlike fout met jou lewe. Die koninkryk van God praat van ewigheidswaarde goed, goed wat vir ewig hou, en as ek jou kan vra, wat in jou lewe, wat in jou samenleving, dink jy het ewigheidswaarde, gaan vir ewig wees. Want jy sien, leiers, kerkleiers, goddelike leiers, disciples, mense wat lig dra, leierskap, daai type leierskap, fokus heel eerstens op dit wat ewigheidswaarde het. En as ek verstaan, hierdie goed het ewigheidswaarde, dis nie net nou vastgevang op hierdie aarde, en dit wat net lekker en hier is, en dis net vir nou nie. Ons, as kinders van die Here, wat leiers van God is in die samenleving, fokus altyd op goed wat ewigheidswaarde het. Weet jy iets van God wat ewigheidswaarde het, toe God die aarde geskep het, dis baie interessant. Maar God het gesê, laat daar lig wees. 7021 jaar terug, volgens wat ons kan aflei, wat vir ons alles anders is relatief. Maar 7021 jaar terug, het God gesê, laat daar lig wees, en ek en jy, elke liewe dag, kom die son op. Weet nie of jy bekommerd is oor of die son gaan opkom nie, maar ek het nooit gesê, hey, ek wonder of die son 6 uur gaan opkom nie. God praat van ewigheidswaarde, en as daar nie wolke is nie, sal ek die sterre sien, want hy het gesê, laat daar sterre wees. En elke dag as ek opkyk, en as nie wolkies nie, dan sien ek die sterre. En is daar sterre, en daar is baie van hulle. Want God het gesê, laat daar sterre wees, laat daar plante wees. Laat daar visse wees, laat daar voels wees, laat daar mense wees. 7021 jaar later sien ek nog steeds visse. Ek sien nog steeds die voels. Hoekom? Want my God het gesê, laat het so wees. En hy praat in ewigheid konsep in. Hierdie goed gaan nie vir ewig wees. Gaan nie. Weet wat? Ons het nodig om te besef wat ek vandag in die grond sit. Kom wel môre op, dit ego in die toekoms in. Alles wat ek doen, gaan nie noodwendig altyd in die ewigheid intel nie, en ek gaan nou 'n bietjie oor dit sê. Maar ons het nodig om vas te maak, om te weet, dat die Here sê, dit wat jy vandag doen, gaan jy môre mee te doen het. En baie mense se gebrokenheid, die plek waar hulle funksioneer, die plek waar hulle is, of hulle op een goeie plek is, en waar op hulle slegte plek is, kan omdraai en kyk na gister en sê, wat het ek gister gedoen? Want my gister bepaal vandag, en my vandag bepaal môre, en dis hoe God werk. Sien, God gee vir elkeen van ons saad, so dit werk. God het nooit een oes gegee vir iemand nie. Weet nie of jy dit weet nie. God gee nie een oes vir die mens, hy gee saad vir die mens. Hoor wat sê hy in 2 Korintiërs 10, hy sê, God wat saad voorsien aan die saaier, en dan brood om te eet, sal ook aan julle saad gee, en dit laat toeneem, en die vrugte van julle goedhartigheid lieflik laat groei. In elke opsig sal julle ryk gemaak word, om ook by elke geleentheid vrygewig te kan wees. God kom en hy sê, ek wil vir jou vertel, ek gee vir jou saad vir die saaier. Ek gee vir jou saad, en dit wat jy met die saad doen, het die effek op môre. Die woord gaan verder, en jou goedheid gaan maak, dat mense God die eer gee. Nou sê, ek gee vir jou saad, en daai saad sal vermenigvuldig, want jy plant dit op 'n goeie plek, en dit bring dalk brood na mense toe, daai brood baie, jy is vrygewig met die brood, en mense sê, dankie vir die Here, en hulle bevestig, dat God so goedheid deur jou geskied, as leier. Maar God gee vir jou saad, en die saad in jou hand, het jy 'n keuse, met wat doen ek met die saad?
ek kan het beskerm en ergens gaan vasthou en toehou en ons allemaal ken die gelijkenis van die talente, 1-5-1-1 en die rest en wat hulle daarmee gedoen het en gaan vasthou en sê, maar dis al wat ek het, want jy sien baie keer, omdat ek min het, wil ek het toemaak en ek wil het beskerm, want ek wil nie dit moet verlore gaan en hoe amazing dit ook al is, jy het nie beheer oor die saad, behalwe om het te saai, want eerst wanneer het in die grond ingaan, begin dit ontkiem en het kan meer word. En God sê, al die saad wat jy gekry het in jou leven, waar plant jy dit? Want waar jy dit plant, morgen, sien jy die effect van dit. Jy sien nie alles wat ons doen, al die saad wat ons saai, wat God vir ons gee, het altyd ewigheidswaarde gekoppel aan dit nie. Maar ons gaan nou 'n bietjie by dit stilstaan, die groot waarheid. Skies die grootste waarde van 'n Christelike leier is die dinge wat hy doen, wat ewigheidswaarde het, en wat is ewigheidswaarde? En kom ons gaan kyk gou-gou na wat sê die Bybel bietjie rondom ewigheidsgoed. Psalm 102, 27 en 28. Die hemel en die aarde sal vergaan. Interessant, maar dit is nogal so. Ys smelt, dinge lyk nie goed nie. Ons haal al die olie uit die aarde se kern uit. Obviously, olie maak goed koud, my gevolgtrekking, haal al die olie uit, wat gebeur? Iets word warmder. So, die hemel en die aarde sal vergaan, maar u sal bly. Soos 'n kledingstuk verslyt, so sal alles vergaan. Soos klere wat uitgedien raak, so sal u alles laat verdwyn. Maar u bly dieselfde, u jare het geen einde nie. Die psalmskrywer kry 'n openbaring in sy lewe van wat is vir ewig. Heel eerstens, jou God wat jy dien, jy as kind van God, jou God is vir ewig. Hy is nie 'n God wat gebonde is op aarde, wat jy moet voer met vrugte en wie ook nie. Hy is 'n God wat in die hemel bly, hy is 'n God wat oral is, hy is 'n God wat nie beperk word tot hierdie aarde se konsepte nie. Jou God in jou lewe is 'n ewigheidsgod. Jy kan nie sonder God funksioneer nie. Jy en God is gemaak om in 'n verhouding te wees, om vir ewig te leef, en dis hoekom het so belangrik is om 'n verhouding met die Here te hê, en om te weet, ek het God nodig vir ewig in my lewe, kan nie sonder hom nie. Mense val uit mekaar uit, want God is nie deel van hulle lewens nie. Jy kan maar studie op studie gaan kyk, die Christen wat 'n lewendige verhouding het met die Here, is die Christen wat die meeste van die tyd in hierdie lewe reg funksioneer, en teenspuite van moeilikheid en teenspuite van moeilike omstandighede, is dit die Christen wat op die einde van die dag die mees positiefste is op aarde. Want hulle weet wie hulle God is en hy is 'n ewigheidsgod. Matteus 6 vers 19 tot 34, hy sê, moenie vir julle skatte by mekaar maak op die aarde nie, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Dit het al daai tyd gebeur. Maar maak vir julle skatte by mekaar in die hemel, wat 'n vreemde konsep is. Hoe maak ek 'n skat in die hemel by mekaar? Want ek weet hoe om dit op aarde te doen. My karretjie, dit wat my ouma vir my gegee het en my oupa vir my gegee het, daai goedjies, weet hierdie bank en hierdie kas en is great en dan sê dis awesome en ons moet daai goed hê. Die woord skat sê dit moenie vir jou so wees dat 'n skat is iets wat jy wil beskerm en sê die Here kan niks met dit doen nie want dis myne. Dis myne, dis my eienaars, ek is die eienaar van hierdie ding, en dit create vir my lewe, as ek hom in die oggende oopmaak, en ek sien hy is nog daar, dan voel ek, yes, hy is daarom nog hier, niemand het hom gesteel nie, weet, niemand het my karretjie gekrap nie, niemand het dit, daai skat van wat jou lewe gee, dit, hy praat van, dit bring vir jou lewe, hy sê, moenie daai goed hier op aarde by mekaar maak nie, want dit gaan gesteel word, dit gaan op die einde van die dag verwoes word. As dit nie jou generasie is nie, gaan dit ergens 'n generasie wees wat nie die waarde daarvan verstaan nie. Sy moet nie dit by mekaar maak nie. Waar geen mot of roes verniel nie, en waar daar diewe nie inbreek en steel nie, want waar julle skat is,
daar sal julle hart ook wees. So, hier is ek en jy, as kinders van die Here, as leiers gekies om die lig te wees hier op aarde, wat verantwoordelikheid moet vat as gevolg van die feit dat ons eienaars is oor dit wat God vir ons gegee het. Ek vat eienaarskap, ek is verantwoordelik vir dit waar ek eienaarskap vat. Nou sê, moet nie vir jou skat maak nie, want waar jou skat is, waar jou hart gaan wees. En waar jou hart is, is waarmee jy jouself besig hou. Dis primair, my fokus is hierdie en is al wat ek doen. Ek jaag geld na, of ek jaag sukses na, of ek wil net daar bo uitkom, en as jy daar bo kom, en jy kyk af, kom jy achter, want is eintlik niks om te sien. Jy jaag goed na op hierdie aarde, en sê, jy gaan al jou energie en goed insit, wat nie ewigheidswaarde het, en ek sê nie vandag, jy moet nie een suksesvolle lewe hê nie. Ek sê, dit moet nie jou skat wees nie. Dit moet nie die plek wees, waar ek een badge gekry het, en nou is ek een of ander leier, en nou voel ek, man, nou het ek waarde nie. Dit gee my energie, as ek my badge aanset, het ek energie. Hy sê, moet nie dit doen nie. Dis het moeilik gaan, en klim ek in my kar, en ruik ek bykie hy leer, en voel ek, oeg, lewe is daarom bykie beter. Reinhard, gaan jou uitjaag. Hoe maak mense skatte in die hemel by mekaar? Jy ooit aan gedink, as ons sê, hoe maak jy skat in die hemel by mekaar? Heer, help ons bykie met dit. Hoe krijg ek het reg, om hier op aarde iets te doen, maar ek weet, jy kan het nie sien nie, maar ek weet in die hemel, is ek besig, om een skat vir my daar by mekaar te maak. Hoe doen ons dit? En ek het myself daai vraag afgevra, en ek weet nie, so dit is ook die diens aan afsluit. So, sterkte met dit, ek hoop julle kom reg, maar die band kan opkom. Waar is hulle buitenkant? Ek dink daar is baie om te sê oor dit, maar hier is my effort. Spreuke 18:21, hier is so mooi, en ons weet, jy ken dit baie goed. Maar hoe sê hy dit hier in die Engels? Hy sê, the tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit. Lewe en dood lê in die mag van die tong, en hulle wat het lief het, sal die vrugte van dit eet. Weet jy wat, dit tel nie net vir hier nie, maar dit tel ook vir die ewigheid. Jy sien, ek dink baie keer as ons as kinders van die Here sit op 'n plek waar ons dink, ach, weet jy, Christenskap, is hier die boekie wat jy lees, en jy, en is my eindelijk maar bykie dood. Ek wil vir jou sê, ek dink nie jy verstaan, as Jesus sê, die dinge wat ek gedoen het, sal jylle ook dinge, nog groter dinge doen, en nog groter dinge, omrede ek na die Vader gaan. Ons sing nou een liedjie oor die authority wat die Here ons gegee het. Die gesag wat die Here vir ons gegee het om lewe te spreek en die dood te spreek. Ek wonder of jy verstaan dat geloof kom deur die gehoor en gehoor kom deur die woord van die Here. Sodat wanneer jy begin praat en jou ore hoor dit, dan môre leef jy binne in dit en dit ego binne in die ewigheid in. Ek is nie goed genoeg nie. Ek is sleg, ek is een sondaar. Hierdie land, hierdie dit, en hierdie daai, die vrou wat die Here vir my gegee het, die man, die gemors van 'n kind, al die goed wat ons sê, my finansies, sal nooit eendag aan my skip inkom, hou op om dit te sê, my ma het verjaardag gesê, het nooit ingekom nie. Die ding is, dat is ergens net, skip is nie my hoop, is nie een skatkis, wat ergens kom my nie. Dit wat ons sê, hoor ons. Dit wat ons hoor, begin ons lewens bepaal. Dit begin jou conditioneer om te leef soos God wil hê jy moet leef, of hoe jy nie wil hê God moet hê jy moet leef nie.
En daar het ewigheidswaarde, jou ewigheidswaarde kom van jou geloof af, en jou geloof is jou ore wat hoor, is jy bezig om die woord te belei, of is jy bezig om snert te belei, wat allemaal hier op aarde sê, en jou leven als leier functioneer uit van uit de wereldse oogpunt uit, en eerder as uit de koninkrijksbeginsels oogpunt uit. Wat sê? Ons het nodig om leven te spreken, ons het nodig soms om die dood te spreken oor goed. Maar jouw tong draag geweldig kracht. Niet net voor jou eie oor nie, maar voor hulle wat om jou is. En dit, ouwens, dit het ewigheidswaarde. Het is daai, ek het hier geskryf, it's those life-giving moments. Het is die oomblik waar ek met my tong lewe gee. Het is die oomblik waar ek vir myself my eie ore lewe gee. Ja, ek sien hoe dit lyk, ek sien wat gebeur het, maar ek het nog steeds om te sê, Here, ek sien dit en ek erken dit en ek sien dis 'n gemors, maar U het gesê, ek leef uit die koninkryksbeginsels uit. U het gesê, ek kan dit spreek, ek kan lewe spreek. Ek sien het, maar die Here sê, ek kan lewe spreek. En my ore hoor dit, en ander se ore hoor dit, en sê, maar hoe kan jy nog steeds lewe spreek? Ons lach vir jou, kyk hoe lyk dit. Ek sê, jy kan lach soos wat jy wil, my God het gesê, ek kan lewe spreek. Want ek leef nie uit hierdie koninkryk uit nie, of uit hierdie aardse goed uit nie, ek leef uit Godse koninkryk uit. En as jy vir my wil vra, hoe bou ek skatte, dan begin het met jou mond. Want jou ore hoor dit, ander mense se ore hoor dit, en hulle lewens word verander, en dis hoe hulle verander. Jy sien, daar's 'n ding rondom sonde. As ons sê, alles ego in die ewigheid in. Dan wat gebeur met jou sonde? En ek wil gou vir jou help met dit. Want jy sien, wanneer jy 'n sondaar is, en jy leef as 'n sondaar, en jy het nog nie tot bekering gekom nie, en daai sonde, ego dan in die toekoms, want as jy sterf, dan gaan jy voor God staan, en dan gaan 10-10 in die luister vir jou kom, en sê, luister, jy het nooit Jesus aanvaar nie. Is een groot aanklag op jou leven, en die duivel gaan daar staan en sê, dis reg, God die Vader, hy is useless. En hy was 'n sonder, hy het nooit erken wat Christus wou doen op die kruis nie. Hy is 'n sonder, hy gaan brand, en hy is al die goed. En dit ego in die toekomst, maar nou, ek en jy, as kind van God, ons kom op 'n plek, en ons het 'n klomp sonde gedoen, want allemaal van ons het gesondig. En dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Maar Christus het gekom, sodat ons 'n lewe kan hê, en 'n lewe in oorvloed. En nou kom, wanneer ek gesondig het, kom die Here en hy sny daai ding af, en het ego nie verder nie, dit eindig daar, want dit is in die verlede. Die kruis het gemaakt, dat sonde in die Christense lewe afgesny word, en het kan nie verder in die toekoms in effect hê nie, want God het dit afgesny oor jou lewe. Weet jy wat doen die duivel? Ek wil jou help met dit. Die duivel sal vir jou sê, luister, jy het dit en dit en dit gedoen, en nou, die meeste van die goed is in die verlede. Hy sê, jy kan nie nou as kind van God functioneer en God vra om jou te help nie, want jy het gister dit gedoen. Hy sê, maar ek het gister gevra vir vergifnis en God het dit afgesny, maar nou herinner hy jou aan God, aan goed wat God afgesny het, nou wil hy, jy moet daai goed weer in die toekoms intrek. En dit het effek op jou lewe. En God sê, ek het van jou sonde ontslaag geraak, as jy bely en jy verstaan die genade, dan sny hy dit af en dit kan nie in die toekoms ingaan nie. Dit kan nie effek op jou lewe hê nie. Want wat God afsny, is afgesny. En jy sien baie mense, ek dink baie Christene, gaan daar bo in die hemel kom en vir Jesus vergifnis gevra het, en hulle gaan sê, Here, dankie dat U ons vergewe het, en dankie dat ek vrygespreek is hier op aarde, maar nou leef hulle nog maar skuld en skaamte en seer. En ek dink as hulle voor God gaan kom, gaan hulle weer bely en sê, ek so jammer oor al die goed wat ek gedoen, en gaan hy sê, ek weet nie waarvan jy praat nie. Waarvan praat jy? Maar al hierdie, ek verstaan nie, dit het nie verder ge-ego in die toekoms in nie. Maar hoe is dit moontlik? Jesus, het jy vergeet wat Jesus op die kruis gedoen het? Hulle wat in Christus is, is nuwe skepsels. Die ou dinge is verby. Alles het niet geword. Jou sonde, ouens, ego nie in die toekoms in. Die oomblik as jy vir God vra, vergewe my en help my om te verstaan wie ek is, dat ek het nie weer doen nie. Dan sny jy daai goed af, dit het geen effek in jou toekoms nie. Dit moet nie effek op jou toekoms hê nie. Jy as leier, hier in hierdie gebou, as lig, die ding wat die duivel wil doen is, hy wil jou lig toemaak, sodat jy nie skyn nie. Hoe doen hy dit? Deur om jou te herinner aan al jou sondes en jou verkeerde goed wat jy gedoen het. En die Here sê, jy kan nie dit toelaat nie.
Leierskap sê, ek besef wat God gedoen het, ek besef wat die duivel wil doen, en ek besef ek het 'n besluit om te neem, om te sê, dit kan nie meer effek op my lewe hê nie. En ouens, ek preek nie vir jou nie, ek sê vir jou wat in my eie lewe aan die gang was. Sonde het geen effek en het ego nie in die toekoms nie. Wanneer jy vir vergifnis vra nie. Hier, maar Christus het gesterf sodat jy lewe en lewe in oorvloed kan hê. Baie bekende stuk, ek het hom al so 2 of 3 keer genoem nou. Maar kyk gou hierna, hy sê die dief kom net om te slag, te steel en te verwoes, maar, die woordjie maar, het jy al ooit met iemand gepraat? En hy sê vir jou maar, dan weet jy alles wat hy nou gesê het, tel nie meer nie. Hier is wat hy eintlik wil sê. Ja? Sê ek, okay, great, daai wat jy nou, nou, maar, hier is die waarheid. Ek het gekom om lewe te gee, lewe in oorvloed. Die vijand sal altyd wil kom slag en steel en verwoes. Ek en jy as kerkleiers het nodig om te besef dat die Here vir ons kom lewe gee het en lewe in oorvloed. Ken die waarheid. Sonde en leens bring altyd die dood. Die waarheid bring altyd lewe na jou lewe toe. Waarheid ego in die ewigheid in. As jy wil weet wat bou skatte in die hemel, dan is dit die waarheid wat by jou mond uitkom, dis die waarheid wat jy leef, dit is wat in ewigheid ingaan. Kyk gou wat sê Matteus 24 vers 35, hy sê, Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. Sy woord, Johannes 1, in die begin was die woord was by God en die woord was God. Hy is 'n verwysing na Christus toe, wanneer ek en jy in die waarheid leef, is ek en jy besig om Christus uit te leef, en dis die enigste manier om skatte in die hemel te bou, is om in die waarheid te leef, en te weet, nou leef ek die waarheid, ek spreek die waarheid, ek, in alles wat ek doen, is ek die waarheid. Dis wat ek wil doen, en hoe ek en jy ons lewens belyn met die waarheid, is hoe ons, die enigste manier, hoe ons op die einde van die dag, in die hemel vir ons skatte bou. Johannes 3:34 gaan hy aan, sê hy, ek gee julle 'n nuwe opdrag. Is Jesus. Exodus het gebeur, Moses het die opdragte gebring, hier is alles wat ons moet doen en nie moet doen nie, gebeur. Hier kom Jesus en hy sê, ek wil vir julle 'n nuwe ene gee. Hy voeg by, ek gee julle 'n nuwe opdrag, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het. Net so moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal daaraan sien dat julle my disippels is. As jy 'n skat in die hemel wil bou, dan sê hy, die manier hoe ons dit doen, is hoe ons mekaar lief het. Hoe het Christus ons lief gehad? Hy het ons lief gehad tot op die kruisdood. Hy het ons gedien met wat? Met die waarheid. Hy het waarde kom wys. Wanneer ek en jy mekaar werklik lief het, en ons bring die waarde uit, die persoon wat langs jou sit, is die skat wat saam met jou in die hemel gaan wees. Jou kinders, hoe jy werk, is jou skat in die hemel. Jou buurman, daai blare, daai boom, wat jy vir hom sê, jy moet hom sny, hy gaan val, sny, val, daai boom wat in jou sitkamer lê, daai buurman wat die verwysingspunt is, o, dit kom van jou af, daai jou, is die ou wat jou skat in die hemel is. Die enigste ding wat ons saamvat hemel toe van aarde af, raai wat, is die mens. Niks hier op aarde, ek's regtig jammer vir al die hondjie liefhebbers. Maar ons gaan hom moet smeek, want ons het ook 'n paar oulike honde en van hulle moet hy net hier los. Maar jy moet hard bid, want ek weet nie of jy hondjie hemel toe gaan nie. Maar ek weet verseker, hoe ek lewe spreek met my mond, vorm mense, en daai mense vorming gaan hemel toe, en daai is my skat. Ek is 100% seker oor dit. Ek is 100% seker as ek in die waarheid leef, daai waarheid wat ek spreek, ego in die ewigheid in, het gaan my vooruit. Mense hoor dit, dit plant goeie saad, daai vrug op die einde van die dag, wys vir mense hoe amazing God is. Daai mense kom tot bekering, daai mense beland in die hemel en is 'n skat in die, ek kan nie dink, ouens, dat ons daar bo gaan kom en ons gaan goudpilare as waardevol sien nie. Ek kan nie dink, as ek daar bo kom en ek sien al die perels en ek sien al die juwele en al die diamante en daar so baie van hulle,
dat ek gaan denk, wow, my skatte. Ek dink nie die Here bou van my huis en elke keer as ek goed doen, dan gooi hy van my 'n coin daar in die skatkis nie. Ketting, coinkie, yes. Wat gaan jy koop? Jy loop op strate van goud, en wat geweet chunk uit daar vir my sak druk, wat? Die enigste ding wat waarde toevoeg in die hemel, is die persoon wat langs jou sit. Die enigste skat wat jy het, is jou kind in jou huis, is jou broer, is jou sister, is jou vijand. Daar is God se skatte wat ek voel, hy is vir ons sê, lewe en dood lê in ons leierse tonge, en hoe jy praat, het effek op hulle levens, en glo my, ek praat met myself, en hoe ek met hulle praat, die waarheid wat ek oor hulle levens spreek, daar het effek op hulle levens, en daar skat gaan op die einde van die dag in die hemel wees, want ek weet, dis die skat wat ek hier op aarde het, wat ek sê, ek bou hom in die hemel. Ek bou hierdie skat, ouens, ek kan nie glo, pa kan voor een kind staan en vir hom sê, jy is gemors, ek wil niks met jy dit doen nie. Ek kan nie dit glo nie. Ek kan nie glo, ma kan so iets van kind sê nie. Ek kan nie. Jy is een kind van die lig. Ja, hulle is stout en ons voel soms heel tiener, ek genoeg nik omdraai. En ons sal soms sê, as jy so aangaan, gaan ek jou nek omdraai, maar ga vir jou bid voor ek het doen. Ek besef die realiteit. Maar kan nie laat dit my laaste woorde oor 'n kind wees, oor my eie kind en sê, maar weet jy wat, jy is niks werd, jy is gemors. Kan nie, jy kan nie in iemand se oë kyk en besef, Here het jou nie lief nie. Die enigste rede hoekom jy so sal wees, is want jy sê dit oor jouself elke liewe dag, jy begin dit glo en dan begin jy door ander mense glo. En die enigste skat wat ek en jy bou, in die hemel, is die waarheid wat ons leef, sodat mense op die einde van die dag in die hemel saam met jou en my, daar is baie plek. Is nie 'n taxi nie, ouwens. Is baie plek. Kom, Reinhard. Ek het 31 minute gepraat. Amazing. Ek geef julle 'n nuwe opdrag. Julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief gehad het. Ewigheidswaarde vandag is daai persoon wat langs jou sit. Ewigheidswaarde vandag is daai verlore siel by die werk wat nie verstaan wie hy is nie, nou praat en doen hy wat hy dink hy wil. Is God se ewigheidswaarde daai. Ewigheidswaarde is hoe ek en jy begin lewe spreek. Dis ewigheidswaarde. Hoe ek en jy onsself in die waarheid indruk en sê, Here, hierdie is die waarheid, die absolute waarheid oor my lewe. Ewigheidswaarde. Weet jy wat so amazing is, toe Jesus voor hy gekruisig is, toe sê hy vir die ons, kom lê jy in 'n sirkel saam met my, al het so snaaks gesit, is die tafel bedien voor hulle allemaal, en hy sê, hier is my lichaam, hy vat die brood, en het gaan gebreek word vir jou, en hier is die wyn, dit kan my bloed wees, wat vir jou sondes gaan vloei, sodat dit die ego kan stop, dat het geen effect op jou lewe het nie. Maar hy kom hier volgende, hy sê, gebruik het so dikwels as moontlik. Hoekom? Want is waar ek en jy ons ewigheidswaarde vastmaak. Dat ek en jy nie kan vergeet. So vind nie, jy vind nie eenmaal een maand te doen nie. Jy kan sommer by die huis. In die oggende, as jy voel, maar weet jy wat, ek begin sikkel en begin voel die wêreld slik my en net bietjie my ewigheidswaarde vastmaak. Ek is 'n kind van God. Jesus, deur genade het my boetie geword. Sy Vader in die hemel wat gesê het, ek offer jou broer. Sy heilig is, sodat ek en jy vandag heilig kan genoem word. Vlekkeloos, waardevol, en ek het nodig om myself te herinner daaraan, want die wêreld gaan vinnig vir my wil kom vertel wie ek nie is nie. En hy sê, gebruik het so dikwels as moontlik, en hy sê, vergeet, het sy my nie ook binnenkamer in. Vang die brood, vang die wijn wat jy gister in die kos in gegooi het. Kryf weer druiwesap of ouros of iets en sê, Here, dankie dat ek volgend kan vastmaak. My
ewigheidswaarde, my realiteit, ek is een kind van God. Ek gaan vir ewig lewe. Hallo? Ek gaan vir ewig lewe. En ons gaan die nagmaal nou gebruik en miskien wil jy dit bevestig oor jou vrou, miskien wil jy dit bevestig oor jou man, miskien wil jy dit bevestig oor jou kinders, miskien wil jy dit vandag bevestig oor die buurman en die boom, miskien wil jy dit bevestig oor jou baas, wat heidiglik 'n absolute aap is, want hy het sy goddelike realiteit vergeet of nog nie gekry nie. En wil jy sê, Here, dankie dat ek dit vandag oor sy lewe kan spreek, want dit dra ewigheidswaarde. Amen. Kom ons geniet die nagmaal saam.